Jagters meetkragte in Duitsland se Takbok roep kampioenskap. Hoe's daai vir jou? Takbok roep. Ja, dis 'n tradisie wat al eeue lank bestaan en het Duitse jagters onlangs in Dortmund bymekaar gekom om hul vaardigheid te toets in die kuns van takbokroep. Die Duitse nasionale takbok roepkampioenskap het verlede Vrydag tydens die Jagd en Hond Handelskou plaasgevind. Deelnemers moes die diep dreunende gebrul van 'n rooi hert so realisties as moontlik naboots. 'n Tegniek wat oorspronklik gebruik is tydens die paarseisoen om takbokke te lok en te beoordeel. Vandag gaan dit egter minder oor jag en meer oor presisie, tegniek en klankbeheer. Hoewel daar geen diere teenwoordig was nie, het die klanke luisteraars reguit na die hart van die woud geneem. Geklee in tradisionele jagdrag met groen hoede versier met gems of bokhaar, het deelnemers allerlei interessante hulpmiddels gebruik. Van oshorings en seeslagskulpe, ja, tot glasbuise en selfs holplantstingels om die unieke geluide van takbokke te skep. Die beoordelaars het die roepe geëvalueer op grond van egtheid, aangesien 'n takbok se roep kan wissel na gelang van ouderdom, stemming en die stadium van die paarseisoen. Drie dissiplines is beoordeel: die roep van 'n ou soekende takbok, die dominante mannetjie tussen in 'n trop wyfies en 'n dramatiese roep tussen twee ewe sterk takbokke. Fabian Menzel van Bayer het vir die 5de jaar agtereenvolgens met die laure weggestap en sal Duitsland later vanjaar by die Europese kampioenskap in Litauen verteenwoordig. Volgens hom is takbokroep 'n fascinerende spel van kommunikasie tussen mens en dier en vir baie jagters die hoogtepunt van hulle kuns. Kan jy dit nou glo?